Welkom by die Groot Kombuis saam met Karen Rossouw. Goeiemôre. Gaan dit met jou? Man, altyd goed, want ek sien soetigheid, ek sien 'n paar vrugte en chopsticks. Ek het geen idee hoe kom hierdie kom by mekaar nie, maar hier is ons nou. Maar hier is ons nou. Ja. Meisie, ek het baie lank lank saam met jou gekook, maar ek weet. hoor jy's vanaand op die verhoog. Ek is. En wat is jou Rooi. Rooi. Oh, kyk, jy's So 'n oulik. bietjie aan jou gedink. Dankie. Ons gaan 'n soet sushi maak, maar eintlik is dit maar net 'n gevulde pannekoek. Maar dit is iets so lekker, veral met kinders, om mee te speel op 'n naweek. So dit gaan maar net oor kry jy die verskillende goedjies wat jy het. Is hierdie 'n pannekoek? Ja. So dis 'n sjokoladepannenkoek. My lewe nog nooit 'n sjokoladepannenkoek gesien nie. Ja, so ons het maar net gedink, ek meen, ek wil nou nie wit. Dit is 'n bietjie vaal. So al wat jy doen met 'n gewone pannekoekdeeg is jy vervang 'n eetlepel of twee van jou meel met cocoa powder. Oh, okay, so maklik soos dit. So maklik soos dit. Okay, goed. En ons het 'n paar goedjies hierso wat interessant is. En dis nou die idee ook. Jy kan nou regtig gaan speel en mal gaan. Loop deur die winkels, kyk in jou yskas. Daai ou blikkie karamel wat al daar sit vir maande. Wat jy nie geweet het wat om mee te doen nie. Ja, wat ek jy het by ook jouself so een. beloof het jy gaan 'n peppermint crisp tart maak. Maak dit oop. Hier is dit so, ja, 'n paar goedjies. Hier is ons ook. Ek het 'n brownie gemaak by die werk en dit is jou off-cut wat ons dit noem. Daar's altyd 'n blik van dit. Is daar die Ja, off-cut dit van is die die brownie? Dit lyk baie fancy Wat vir 'n off-cut, maar okay. Wat het ons nou 'n mooi ou. Hier het ek 'n sjokolade. Ons gaan nie nou brands noem nie, maar ons weet. En 'n paar goedjies wat ek net opgetel het, paar vrugte. So jy kan eintlik half gesond ook gaan. Ja, Maar maar dis 'n goeie balans tussen die gesond en die soet. So ek gaan nou nee, hier is wit sjokolade ganache. So hierdie is nou die gom. Ja. Kyk nou net, dit lyk so mooi ook as jy net so Oh, nee. So. Jy gaan maar die basiese prinsipale volg. So in plaas maar van rys, soos ek sê, rys sal nou met jou gom wees of dit sal jou voertuigie wees waarop jou alles nou gaan sit. En jy kan nou so mildelik of nie mildelik wees soos wat jy wil. So hier het ek 'n vraag. As jy nou nie jou sjokoladepannenkoek het nie, nê, maar jy het 'n gewone pannenkoek, kan jy dan bruin sjokolade gebruik vir daai kontras? Natuurlik, dat sal verskriklik mooi lyk, vir as jy dit sny. Okay. So ons wil lekker groot. Jy wil iets hê wat jy gaan sien as jy sny, wat jy wil sien, soos wat jy sushi sny nou so. Ons sou hier vir hierdie ouetjie gaan ons 'n hele piesang ingooi. Ek klink nou 'n bietjie snaaks, maar ja. Ons 'n bietjie sjokolademousse hierso. Ek meen. En ons gaan dit net rol. Hoe Ag nee, jy jok. eenvoudig. Kyk nou Hoe net. eenvoudig. Okay, ek het daai nou geskeur. Ja, Dit is dis bietjie okay. hardhandig Het jy al geweest, ooit gaan sushi wegsteek. geëet, dan kom in elk geval alles Een stukkie daar uit. 100%. Niks 'n lappie nie kan wegvat nie. Reg. So, selfs met sushi, ons gaan altyd die kante afhaal en skoon maak. Ek meen. Kyk nou net, dis Al die oulik. kombinasies. Kyk, dit is mos nou 'n chef. Al hierdie ou weer eens off-cuts. Off-cuts gaan jy vir iets gebruik. As niemand Of- kyk, jy gaan jy dit wel wil eet. Reg. So, ons eerste kombinasie is ons nou ons ou piesangkie. Met die sjokolade Met die en alles. sjokolademousse Kyk hoe nou daar pragtig binne. is dit. En jy kan dit nou pak en ek dink net dit is nou wragtig 'n lekker naweek ding om te doen saam met jou kinders. Maar kom ons raak 'n bietjie meer kreatief. Want dis nou die ding, dis juis, jy kan nou almal in die kombuis in sit. So aan jou kinders sal dit ook geniet. Byvoorbeeld jy vir hulle sê kom saam, kom ons maak iets. In die kalender te kyk watter dag kan ons nou, want sien, ons gaan die geleentheid gebruik om eers normale sushi vir hulle te forceer, dat hulle dit proe en dan sê kyk, hierdie wag nou vir nagereg. Dit is 'n briljante plan. Nee, So dis daar sê. presies. En skoolvakansies is om die draai ook, so Dis waar. besig hou. Dis waar. Sy. Ek dink van brose gaan so lekker saam met sjokolade. Oh, en nou is jy die brownie daarin. Kyk nou mens. Dus ek sê jy hoef nou nie 'n brownie te gaan koop nie. Jy kan mos nou hierdie ook gebruik. Want jy wil net 'n bietjie bou binne in hom sodat jy net regtig as hy sny mooi kan lyk. Reg. So ek gaan 'n bietjie meer versigtig wees hierdie keer. Kyk hoe mooi ordentlik. Ja, Daai lyk sy. soos 'n ordentlike sushi En nou rol. soos ek sê, Sny jy dit af? ons het nou hierdie kante. Dis nou soos ek sê, ja, dis die chef se eer daai altyd. Die Karen, kante. wat 'n kombinasie is jou gunsteling kombinasie? O, ek hou van nogal van sjokolade en aardbeie, want mense dink altyd aardbeie is soet, maar aardbeie het mos nou maar 'n bietjie hierdie halfsuurigheid aan hom. So ek hou van die suur en die soet saam. Ons weet mos Karen hou van sout en soet ook. So, daar's hy. Nou het ons die sjokolade daar binne, net Love it. weer eens 'n bietjie pink. En as jy nou werklik oulik, ons gaan nou hierdie net so pak. Kom ons maak Net so 'n bietjie bietjie vir iets anders. net so 'n bietjie iets anderste en nou as jy wil speel. Wat's daar? Hierdie is hierdie selfde O, wit selfde. sjokolade. Okay. Maar wil jy 'n bietjie oorsit? Ek meen, Ek doen dit met graagte. graagte. Kom ons kyk. As sy Oei, jy vaat. Pragtig meisie. Dis nou eintlik waarvoor ek gegaan het hierdie. Yes. En dan wat doen ons gewoonlik met sushi? Ons sal 'n bietjie gewoonlik sesame sade opsit. Nou in plaas van Wat? ek meen. Dis oulik. Hey, reg. Ja, wil jy 'n bietjie sprinkel, sprankel? Kom ons doen dit. Okay. Oh, kyk nou net. Woehoe. Julle, dis oulik. Ons gaan nou nog 'n lekker kombinasie weer ja. Sjokolade en O, nou, maar daar's nou 'n mousse nommertjie En ek hier. meen- Hierdie, kyk. Hierdie een dink ek gaan my wenner wees. So lekker. Ek meen heel arbei. Ek meen, wie wil nou nie? En dis die ding, soos hulle is presies die porsies ook van wat sushi gewoonlik is. Presies. So dit is nou lekker, jy weet Ons nou, maak maar hierdie gaan hom vol. soeter wees. Ek weet nie hoeveel jy gaan inkry nie, maar hierdie is ook nou 'n bord wat almal kan deel, né? So is nou lekker, verstaan, ons almal sit ook om die tafel. Okay, kom ons haal die soet sushi bord uit. Almal proe sommer vanaand, kyk, kies vir jou ene en verstaan, so almal hoef eers hulle eie bord te hê nie. Dit kan lekker gesinsding saam ook wees, né? Absoluut. Kyk hoe Maar ek voel met hierdie sushi Sien, daai is nou moet weer 'n jou koekie. moet jou dip dan nou in plaas van sojasous moet dit die kondensmelk in 'n bakkie sal wees. Oh, ek hoor jou. Presies. Jy weet, dat jy net bietjie ekstra kan opsit. So daar het ons nou 'n sjokolademousse en 'n Kyk arbei. nou net. So ons het nou die piesangs, ons het toe nou gegaan met die raspberries, nou het ons die strawberries, die arbeie en die chocolate mousse. En jy kan regtig die kombinasies. Hierdie een lyk of hy net bietjie moeiliker sny met Hy die doen, maar weet jy, ek gaan so hom sal ek nou by die huis. Sal mens hom nou so 'n uur of wat in die yskas sit dat daai sjokolademousse net weer kan net styf raak en jy makliker kan, ja. En wat van hierdie? Gaan doen ons iets met hierdie ene? Ja, so ons kan juis ook. Dinge raak nou rof hier, hoor. Laat ek sien. Ek hou van die opsies om te kyk wat is Gaan daar. net so 'n bietjie skoon maak. Kyk, jy maak nou jy soos in die restaurant wat jy drie verskillende soorte op 'n platter kan hê. Ja, so né? dis presies. Jy kan nou mal gaan met jou soorte. So ons gaan begin met 'n karamel. Oh, En o, mense is nie skaam nie, ja. Ek dink hierdie is die eerste keer wat ek chocolate met 'n sushi stokkie geëet het. Maar demonstreer nou Ietsie vir nuuts ons elke dag. 'n volledige happie, Jennifer. Ja, 'n groot 'n Ons kan sien of dit werk. Jy moet hom nou in die karamel wasabi druk, né? So ons gaan nou gaan. Vader, okay. Kom ons gaan vir 'n vletjie. Hierdie gaan nie goed wees nie. Wow, daar's hy. Okay. Okay, Jennifer, vertel vir ons van rooi. Ja, Terwyl jy hom daar in jou mond vanaand, het. meisie. En vanaand as jy bietjie roog is, gaan jy dink aan hierdie oomblik. So terwyl sy nou glad nie kan praat nie, wil ek net die kykers herinner, Jennifer is vanaand regtig alleen op die verhoog met 'n eenmanstuk. Nie alleen op die verhoog nie, maar sy is die enigste aktrise in die verhoogstuk Rooi. So sy het definitief hierdie energie nodig vir vanaand. Hopelik Sy hou moet dit dalk jou maar die nog hele 'n aand. rooi arbei ook inneem. Maar dit lyk vir my daar's geluk wat nou in haar keel plaasvind. Wat Kyk, hoe een is mooi jou kom hierdie gunsteling, saam. Karen? Maar ek vermoed gaan dalk hierdie een wees. Weet jy, dink jy het 'n gunsteling totdat jy iets nuuts kry. Och, Kyk nou dit hierdie. lyk So hy mooi. het ons 'n tipe van 'n, ek hoor jou hier agter. So ons het bietjie van 'n wafer hier binne, 'n framboos, ons sjokolade. En ja, dis okay, soos ek sê, gewoonlik sal ons nou 'n bietjie in die yskas sit dat dit net bietjie kan set, maar dis okay. Ek wil nou sê iemand gaan nou moan omdat ek so groot hap gevat het, maar dis nou maar sushi, nê. Dis Maar nou maar ek het ook sushi. nou vergeet in hierdie ene was die brownie gewees en toe weet ek nou nie waar om te kou nie, maar dit Hoe is was nog dit? steeds heerlik. En almal is nou dis, almal lek nou hulle lippe af. Sjoe, dit was lekker. Ek is Dankie. bly. So maklik soos dit. Dankie, Chef Karen. Ons waardeer dit dat jy ons taste buds hier kom tingle het. Bly skakel vir nog ontbyt.